Dames en heren, vanavond gaan een ongelooflijke avond wees. Ek dink, julle het al gesien die liggies. Wie het nou al, wie was al hier gewees in die week? So die mense wat nou nog nie hande opgesteek het en was nou nog nie in die julle, moet julle self vergins doen en gaan kyk, wat is hier vanavond te sien? Ek moet sê, ek en Rian was hier die week hier so gewees en dit is rarig iets, dit is 'n belewenis. Een mens moet het self sien om, om het te kan ervaar. En al die moeite wat elke kind ingesit het, al die staf wat betrokken is, dit is rarig. Dit is een groot belewenis en ek dink is wel een rarige groot ding, groot tyd van die jaar. En ek moet ook net noem, sommer van die heel begin af, dat hier die liggiefeest is tot die 31ste December. So as jy nog familie en vrienden wil bring, dit is elke aand aan die gang. Ek open 6 uur en dit maak 10 uur toe. Maar die crux van die zaak, die belangrijkheid van die hele liggiefeest, en dit het die hoof van die Jacaranda Kinderhuis ook vir ons gesê, is dat dis nie vir die mooi, dit is vir die mooi liggies en vir die en daar, maar dis om die kinders van die Rita Huis bewus te maak waar oor Kersfeest regtig gaan, oor die Christusfeest, en dan ook om die publiek daar buiten van die kinderhuis bewus te maak. Ek dink ons kan vir hierdie kinderhuis 'n baie groot handeklap gee. Well done. Ek dink om aan te sluit by wat jy gesê het, Rian, as mens het soos die Engelsman kan sê, dit gaan vir hulle rarig oor die feit dat mens Christ moet terugsit in Christmas. Ja, definitief. Maar kom, ons kry hierdie feest aan die gang. Is julle reg om partijkie te hou vanavond? Alles ten ere van ons Here. En ons gaan hierdie show begin vanavond met 'n Kersfeest. Die Kersfeest is dan maar lekker. Saam met hom Anine Koetser. Baie groot handeklap vir Freda Francis. Moet die blye engle lied aan die koning sien gebied. Moet die blye engle lied aan die koning sien gebied. Heer Jesus het vir ons gesterf, maar hy het opgevaar en hy sit in die hemel. En Psalm 91 vers 11 sê, gee sy engele aangaande ons opdrag op al ons weë. So vanavond is wat ons hier sit, is Godse engele ook hier
om ons te beschermen en ons te dragen. Baie, baie dankie. Is jullie reg voor ons volgende kunstenaar, Louis Brits? Louis Brits. Sterrissen en verwonderen, wil hier aan God in die hoogste breng, en die hemel woord, lig die naam omhoog. Die majesteit schijnt in heerlijkheid, wijs die glans van die heiligheid, elke hemel en elke sterveling zijn een verwonderen. Dit. Nou gee jy arms in die lucht steek. Dankie klas, doen het nou. Ek sien julle, ja. Gaan jy soen toe? Nee, daai kant toe, kijk mooi. En dan daar. Nou mannen, nou moet jy vir jou vrou kyk, want jy gaan multitask en dit is moeilik. Jy gaan nou sing en op die maat van hy stuur, hy leid ons na een jong geslag, wat op sy liefde wacht. Hoe kom ons sing? Alalala. Voor vir Ronel Erasmus. Tot hy oor jou verantwoordigheid en ons elkeen ons loon kry. Tot in eeuwigheid sal hy alleen God bly. The toren will be near, the sounds of trumpets you will hear. You behold the most precious place ever known to man. I'm awesome. Across the bridge, there's no more sorrow. Lift your hand and above, sing hallelujah. For the throne at the foam, hallelujah. My soul's gonna come. I come on, monster. Halleluja, steek jylle handen so die lig. Saja. Amen. Shalom, shalom.